Goeiedag. In hierdie video gaan ons jou wys hoe om 'n lokprobleem op te los op 'n sakrekenaar. Dis vir graad 12 doeleindes. Hier is die sakrekenaar se knoppies wat ons gaan gebruik. Ons gaan hoofsaaklik met daai een werk. As jy hierdie een het, gaan dit makliker wees. En as jy hierdie een het, gaan dit ook makliker wees, maar ons moet definitief hierdie een kan gebruik. Eerstens moet jy weet dat indien ek 2 tot die mag 3 is gelyk aan 8 in eksponensiële vorm het, kan ek hom gaan oorskryf. Die 2 wat die basis is, hou ek die basis. Die ding wat ver was, soms skryf ek naby en die eksponent gaan skryf ek aan die ander kant. Dan druk ek hierdie in die sakrekenaar in. Ek sou dan daai knoppie gebruik het vir hierdie tegniek. En dan sal hy, as ek hom daar indruk, sal hy vir my die antwoord 3 gee. Nou is daar 'n bietjie langer manier. Ons begin weer met dieselfde som, 2 tot die mag 3 is 8. Dan skryf jy 'n log voor elkeen van die twee kante. Met een van jou logwette bring jy hierdie 3 dan vorentoe en hou die res. Dan omdat daar 'n maal staan, kan ek met log 2 gaan deel aan al twee kante, dan word 3 is gelyk aan log 8 op log 2. As jy dan hierdie knoppie gebruik en jy druk log 8 gedeel deur knoppie log 2, dan sal jy die 3 kry. Hierdie was nou nie 'n som wat ek verduidelik het nie, dit is maar net hoe dit in mekaar steek. Voordat ons nou 'n paar logsomme vir jou wys, onthou indien daar enigiets is waarmee jy sukkel met skoolwiskunde, kan jy vir ons 'n WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons vir jou die probleem probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur verniet. Hier is nou 'n tipiese som wat jy die sakrekenaar nodig het. Die vraag is, wat is die waarde van x, dat 2 tot die mag x is gelyk aan 5? Ons gaan skryf hom eers oor in logvorm, skryf log, die basis bly 2, ding wat ver was kom nader en die x gaan sit ons een kant. Nou druk ons daai ding in daai knoppie in. Dan kry ons die antwoord, x afgerond tot twee plekke is 2,32. Ek het maar doetjies gesit, as jy nie wil afrond nie. Die langer manier is dan, ek het 2 tot die mag x is gelyk aan 5. Ek skryf 'n log aan al twee kante. Met een van my logwette bring ek dan hierdie x vorentoe en hou die res van die goed. Omdat hier 'n maal is, deel ek deur log 2 aan al twee kante, dan kry ons x is log 5 op log 2. Dan gaan ek hierdie knoppie gebruik. Ek gaan druk log 5, dan die gedeel deur knoppie, dan weer log 2 en dan is gelyk aan en dan kry ek my antwoord. Dieselfde, x afgerond sal 2,32 wees, dieselfde antwoord as met hierdie tegniek. Die kolletjies beteken net hang af hoe ver af jou vra om af te rond. Dis nie die finale antwoord hierdie nie. Laaste sommetjie van hierdie video. Het lyk 'n bietjie leliker as jy vir jou 5 tot die mag x minus 1 is gelyk aan 20. Met die kort manier gaan skryf jy hom oor in logvorm. Skryf jy log, die basis by die basis, die ver ou kom naby en die eksponent gaan staan een kant. Dan druk ons hierdie in daai knoppie in. Dan rond ek hom af op die sakrekenaar, dan kry ek 1,86, afgerond is x minus 1. Dan plus ons 1 aan albei kante en dan kry ons 2,86. Hang af tot hoeveel plekke jy wil afrond, is die waarde van x. Nou weer die langer pad. 5 tot die mag x minus 1 is gelyk aan 20. Skryf 'n log aan al twee kante. Met jou logwet vat jy die eksponent en jy skryf hom voor, hou die res van die goed. Omdat daar 'n vermenigvuldig staan, deel ek deur log 5 aan al twee kante, dan lyk dit so en die x min 1 bly hier. Hierdie druk ek nou met daai knoppie in die sakrekenaar in, log 20 gedeel deur knoppie log 5. Dan kry ons x min 1 afgerond is 1,86. Dan plus ons 1 aan albei kante, dan kry ons x afgerond sal om en by 2,86 wees. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal.